Hello, hi guys, is Wagsta Item Legend. Like, comment, and subscribe for more content. Elke dag gebrees maar innerlijk is pijn. Je wil je horen praten van een maak veel sier. Probeer om net te danken hier en dan kom weer. Hello, hi guys, so jullie kan zien als Wagsta Item Legend. So, ik ben in de boodschap gebracht voor diegene wil moeders verloren het. En als je moeder het, waardeer haar. So, luister maar niet en dacht wat ik nou gaan spit. En moet niet vergeten om te like, comment en subscribe. Alsjeblieft, mijn mensen. Het is je mas liefde is die sterkste wat die ooit kan kry. So waardeer haar en kyk agter haar baie mooi. Want as kinders wie die liede van hul moeder dan verlang, om elke aan naar het te dank speel in die brein. Dis as jy om dan dink, jy wil net verdwyn. Elke dag gebrees smal, maar innerlik is pyn. Jy wil jy hoor praat, die van 'n maak vir jou seer. Probeer om net te dink hier en dinge kom weer. Jou hart is in stukkies van is baie van seer. Om te dink onverwags jou moeder dan verloor. Jy bid na die Lord, het voel asof jou gebede word en jou nie gehoor. Is kwaad vir die wêreld, voel asof jou self dan kan vermoor. Maar hou net vas, hy is die plan en byt nou net aan. Sy Hy is al wat ek kan sê mense. Hou net aan. Wees sterk. As man net van nou waar het so gaan. Nice man, niet al man. Probeer het in dag geluister. Ik is uit.